ek is Dominee Janie Bischoff en in tye van swaar kry fokus ons baie graag op God se beloftes. Dis heerlik en troosryk om te hoor van God se seën en bewaring en teenwoordigheid soos wat ons in die vorige oordeenking uit Sagaria 2 gehoor het. Ons moet egter onthou dat die Here nie net beloftes maak nie, maar ook eise stel. Sy beloftes en sy opdragte loop hand aan hand. Ons hoor in verse 6 en 7 van Sagaria 2, op, vlug uit die noordland, spreek die Here. Wat ek het julle na die vier windstreke van die hemel verstrooi, spreek die Here. O, op, Sion, red jouself, jy wat woon by die dogter van Babel. Die grootste deel van Godse volk het op daardie stadium steeds in Babel gewoon. Hulle het vir alle praktiese doeleinde steeds soos ballinge opgetree, al het hulle toestemming ontvang om terug te keer na hulle eie land. Hulle het hulle self daar in Babel thuis gemaak. Nou wanneer ons in die Bybel van Babel lees, moet ons onthou dat dit gewoonlik op meer wys as net 'n volk of 'n land of selfs 'n stad. Babel dien as beeld van die heidene wat in opstand is teen God. Daarom roep God sy volk om Babel te verlaat. Die Jode in Babel het hulle self steeds as volk van die Here beskou, maar hulle het nie so gelewe nie. Hulle het geen erg gehad aan God se beloftes nie en gebly net waar hulle was. Daarom loop hulle die gevaar om deur dieselfde oordeel getref te word as wat vir Babel wag. En dis vandag steeds 'n versoeking om onsself in die wêreld in Babel tuis te maak, dat ons verswelg word deur die verleiding dat dinge soos sukses, geld en mag al is wat vir ons belangrik is. Ja, ons kom dalk nog op 'n Sondag in die kerk, maar ons lewe nie soos mense wie se harte by God is. Ons het geen erg aan sy beloftes nie, want die wêreld se liggies is vir ons heeltemal te aanloklik. En daarom is die oproep van Sagaria 2 net so belangrik ook in ons dag, net so noodsaaklik. Nie net vir hulle wat buite die kerk staan nie, maar ook vir ons binne die kerk. Laat God se beloftes jou lewe rig. Laat sy heerlike teenwoordigheid jou skat wees. Ja, wanneer God se oordeel eindelik oor die wêreld kom, is die enigste veilige vesting die stad waarvan hy self die vurige muur vorm. Daar is geen wegkruipplek behalwe die geloof in Jesus Christus wat reeds God se oordeel oor die sonde in ons plek gedra het nie. Ja, daar is mense wat sê, ek het nie die kerk nodig nie, ek hoef nie deel daarvan te wees nie, ek glo in Christus en dit is genoeg. Maar dis 'n gedagte wat vreemd is aan die Bybel, wat lynreg ingaan teen dit wat die Here byvoorbeeld hier in Sagaria 2 sê. Maar die Here roep sy volk om Babel te verlaat, om uit die wêreld uit te gaan en na Jerusalem terug te keer. As ons nie op een of ander wyse ingeskakel is by 'n gemeenskap van gelowiges nie, is ons dus ongehoorsaam aan die Here se opdrag. As die Here werklik vir my belangrik is, sal dit wat vir hom belangrik is, ook my prioriteit wees. Dan sal ek verskoning soek om kerk toe te gaan, eerder as om weg te bly. Ja, dis waar dat die kerk ons nie red nie. Wanneer God se oordeel kom, is ons enigste veiligheid in Jesus Christus te vind. Die kerk is egter die versameling van almal wat daardie besluit geneem het, daardie redding in Christus aangeneem het. As ons geheel en al buite die kerk staan, is dit 'n ope vraag of ons werklik Christus as vesting aangeneem het. As ons daarenteen net 'n naam binne in die kerk is, maar in werklikheid buite die kerk lewe, is dit ook 'n ope vraag of Christus werklik ons vesting is. Wanneer ons vertroue in Christus plaas, het ons die versekering van God se guns. Hy sê selfs in vers 8, wie julle aanraak, raak my oogappel aan. Elkeen wat in Babel tuis is, moet weet dat hulle in gevaar verkeer. As jy gemaklik as burger van die wêreld lewe, is die kans goed dat jy saam met Babel geoordeel sal word, omdat jy saam met hulle in opstand is teen God. Met sy eerste koms het Christus sy lewe aan die kruis gegee om sondaars soos ek en jy te red. Hy kom egter ook weer om God se oordeel te voltrek oor elkeen wat nie in hom geglo het nie. Is ons waarlik deel van sy volk? Is ons burgers van die koninkryk van die hemel of leef ons pens en potjies in Babel?
is Jesus ons verlosser, is ons sy oogappel. Indien wel, kan ons seker wees van die ewige lewe. Maar as dit nie die geval is nie, moet ons ook weet dat die ewige oordeel ons enigste voorland is, tensy ons tot bekering kom. Kom ons bid saam. Here, werk in ons bekering waar dit nodig mag wees. Raak ons lewens so aan met u liefde, dat ons uit dankbaarheid erns sal maak met u opdragte. Amen.